Ons gaan lekker praat oor geloof vandag. En wat is geloof? Ons het laatst gesê wat geloof nie is nie. Vandag gaan ons sê wat is geloof. Kom ons bid saam en sê vir die Here, dankie dat ons by mekaar kan wees. Here Jesus, Here onse God, dankie dat U vir ons geloof gee. Ons glo in U, God ons Vader en Jesus ons Verlosser en die Heilige Gees wat in ons hartjies woon. En dis vir ons bly om te weet, maak ons bly om te weet, U sal ons nooit verlaat nie, U is altyd by ons. Ons eer U en ons aanbid en ons allemaal saam sê, Amen. Kom ons sing weer daai liedjie van laas, kyk of jy hom kan doen. Ek is bly, ek ken vir Jesus, ek is bly, ek is sy kind, en ek bly my hele lewe aan die Here vasgebind. Ek is bly, ek het die Bybel, dat ek elke dag kan lees. Kinders van die Here het niks om voor bang te wees. Kinders van die Here het niks om voor bang te wees. Fluitjie blaas, kyk wie is eerste by sy stoel. Kan julle onthou, ek gaan nou niks sê nie, want julle is al baie slim. Kan julle gou vir oom wys, as iemand vir jou vra, hoe loop 'n mens die regte pad? Wat sal jy vir hom sê? Klap jylle lekker hande. Sê vir jou maaikie langs, jou geef hom maai van sê, jou slim kind. Nou kyk ons of jylle nog slim is. Kyk gou bietjie vir my. Wat het ons laas gesê, toe ons geloof, oor geloof praat? Wat is geloof nie? Reddende geloof, kyk wie jylle saam met oom kan onthou. Reddende geloof is nie net kopkennis nie, dis meer as dit. Hoekom nie? Want die duivel het ook baie kopkennis, maar hy is nie 'n vriend van God nie. Hy het nie vir God lief nie, nê. Reddende geloof is ook nie net soos die borreltjies vir die tydelike dinge wat ek God vertrou, vir my kos en klere wat alles vergaan nie, nê. En vir hierdie tydelike lewe nie. Nee, dit vergaan. God het nie net bedoel dat ek die tydelike lewe sal hê nie. Hy het vir my bedoel om die ewige lewe by hom te wees vir altyd. En nou gaan ons vandag daaroor praat. Kyk saam met oom. Reddende geloof is om op Jesus Christus alleen te vertrou met jou hele hart vir die ewige lewe. Hierdie is die verhaal om ons te help om te verstaan, wat is reddende geloof? Dit gaan ons baie, baie help, as jy fyn luister. Ons het twee persone wat hier gaan help. Ons het 'n kaptein, wat 'n boot het, en 'n reddingsgordel, en ons het iemand, sê nou maar, dis ek, ek speel het nou maar, dis ek wat nou gaan roei. Dis 'n marinier of iemand wat in 'n bootjie roei, nee. Kyk nou mooi wat gaan gebeur. Ons praat nou van Anay. Eendag roei ek in my bootjie daar ver in die see in Valsbaai. Ek roei lekker, ek is ver van die strand af en ek waai vir die mense, waai vir. Skielik begin my bootjie te lek. Kloek, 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 en hy sink. En ek besef, ek moet nou kant toe swem, maar is te ver. Ek sal het hier reg kry nie. En ek gelukkig is daar 'n stukkie hout en ek hou vas aan 'n stukkie hout. Maar ek sien, ek sal het hier maak nie, want hy gaan my nie bohou nie. Gelukkig sien ek daar sy kaptein met 'n boot. En die boot, ek roep die kaptein, help my, en ek waai vir die kaptein. Help my. Die kaptein kom nader. En die kaptein gooi vir my die reddingsgordel. Kinders, wat moet ek doen om gered te word? Wat moet ek doen?
ek los eerst die stukkie hout, gooi hom weg, en dan gryp ek die reddingsgordel vas, en ek word ingekatrol. Ek word ingekatrol. En, so is reddende geloof ook. Ek hou op om op myself te vertrou in die goeie dinge wat ek dink ek kan doen. En weet, daar is net een goeie ding wat my kan red. En dit is Godse liefde vir my, wat hy in Jesus vir my gewys het aan die kruis. Nee, dit kan ons red. Klap gauw vir hulle lekker hande. Baie, baie dankie. Kom ons praat bietjie oor wat is geloof, reddende geloof, nee. Ons sê nummer 1, reddende geloof is nie net kopkennis nie baie mooi. Dit is meer as net om te in jou kop van God te weet. Tweede ding, reddende geloof is ook nie net vir die hier en nou se goeders nie. Ek kan hom vertrou vir baie tydelike goed, maar dit kan jou nie red nie, dit is net tydelik. Kom ons kyk, reddende geloof is om op Jesus alleen te vertrou met jou hele hart. Vir wat? Vir die ewige lewe, om 'n lewe saam met God te kan hê. Dit is reddende geloof. Ek wil graag saam met God lewe. Beteken, ek het ophou glo in myself. Ek gooi daai ou stukkie hout weg, nê. Die ou stukkie hout kan my nie red nie. Dit is net, ek weet, kruis kan van Jesus. Dit kan my red, dit kan vir my die ewige lewe gee. Nou kinders, wie van julle wil graag so 'n bootjie maak en dan gaan vertel jy vir papa en mama van die story van die bootjie. Wie van julle wil dit graag hê? OK, ek gaan julle nou help om so 'n bootjie te maak en wat jy nodig het is 'n stukkie papier. Elkeen moet 'n stukkie papier hê. Dan gaan ek gou vir jou help. En jou leier by die tafel gaan vir jou help om hom te vou. Vat jou aktiwiteitsboekie en dan maak julle hom vir my oop. Julle gaan hom nou kry. Maak julle hom oop op bladsy 23. Op bladsy 23. Daar is die storie van die boot. En nou wil ek hê julle dit nou so mooi vertel sonder die prentjies, maar daar sê die prentjies, nê? Nee, kyk wat sê die prentjies. Die storie wat ons vir mense kan vertel, om wat beteken om Jesus aan te neem, beteken is die een persoon het met die bootjie gery, toe sink hy, gooi iemand vir hom 'n reddingsgordel en toe los hy die stukkie hout en hy gryp die reddingsgordel. So moet ons onthou, ons gryp Jesus met al ons krag en liefde en hy sal ons vashou en hy sal ons beskerm. En hy sal ons red, nê. Nou daaronder is 'n geel blokkie. Ek wil hê julle moet skryf. As jy nie kan skryf nie, sê jy vir jou leier. Daar staan geskryf: om op Jesus te vertrou vir die ewige lewe beteken. Beteken wat? Wat sal jy daar wil skryf? Wat beteken dit om op Jesus te vertrou? Wat beteken dit vir jou?
Elkeen kan dit daar neerskryf. Om op Jesus te vertrou vir die ewige lewe beteken. Wil ek vir julle sê, vat nou julle boekie en dan blaai jy vir hom vir my na bladsy 21 toe. 21, net voor dit. Ek weet jy kan 21 sien, nee. 21. Geloof. Beteken verlossende geloof, is die hande, kyk gewoon na die eerste teken, is meer as om net in jou kop te weet. Sien julle die tekens? Verlossende geloof is meer as net om te vertrou vir hier en nou kopkennis. Dis waar kopkennis of vertrou vir tydelike dinge, nê? Nee. Onthou julle die borreltjies? Ja. En dan die derde ding, verlossende geloof, is om op Jesus alleen te vertrou vir die ewige lewe. Kom ons kyk of julle dit saam met my oom kan doen met handgebare. Sit net so. Kom ons kyk bietjie verlossende geloof wat ons red, nê? Nee, verlossende geloof vasthou aan Jesus. Is meer as net kopkennis. Jy kan baie dinge weet, maar beteken nie jy het om lief nie, nê? Ja. Verlossende geloof is ook meer as om net om te vertrou vir tydelike dinge, kos en klere en skoolwerk en gesondheid. Dis belangrik, maar dis nie al wat tel nie, nê? Dan kyk nou hierdie laaste, nou wil ek jou sien. Verlossende geloof is, weer eens, verlossende geloof is om op Jesus alleen te vertrou, letterlik met jou hele hart, op Jesus alleen te vertrou vir die ewige lewe, om 'n lewe saam met God te hê. Hy word my vader en ek word sy kind en ek sal altyd by hom wees. Dis 'n wonderlike nuus hierdie nie, kinders. Dis wat geloof is. Party mense weet nie wat is geloof nie. Julle weet wat is geloof. Kom ons kyk of jy dit gou saam met my weer kan doen, want ons gaan vir pappa en mamma vertel. Verlossende geloof is nie net kopkennis nie, pragtig. Verlossende geloof is nie net om om te vertrou vir dinge hier en nou nie, dis meer as dit. Nou kom hy. Verlossende geloof is om op Jesus alleen te vertrou vir die ewige lewe. Klap vir julle lekker hande. Nou ja, kinders. Ek is so bly oor die vrede wat ek kry, deur aan die Here oorgegewe te bly. Ja, ek is so bly oor die vrede wat ek kry, deur aan die Here oorgegewe te bly. En dan marseer ons. En ons stap nou waar die Here ons lei, en omdraai sal ons nie. O ja, ons stap nou waar die Here ons lei, en omdraai sal ons nie. Kom, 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 voorwaarts kinders van die Here, voorwaarts kinders van die Here, voorwaarts kinders van die Here, ons stap waar die Here ons lei. Nou ja, hierdie voorwaarts, as ons dit gaan begin, dan wil ek hê tannie Madeleine en Anay moet by julle staan, dan stap ons so in 'n kring en ons marseer in 'n kring. Is julle reg? Kom ons kyk of ons dit nou mooi kan doen. Dan stap julle lekker so marseer. As hy. Kom ons kyk of jy dit kan doen. 1, 2, 3. Ek is so bly oor die vrede wat ek kry, deur aan die Here oorgegewe te bly. Ja, ek is so bly oor die vrede wat ek kry, deur aan die Here oorgegewe te bly. En ons stap nou waar die Here ons lei, en omdraai sal ons nie. O ja, ons stap nou waar die Here ons lei, en omdraai sal ons nie. Kom, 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 voorwaarts kinders van die Here, voorwaarts kinders van die Here, voorwaarts kinders van die Here, ons stap waar die Here ons lei. Geef jou maatjie 'n high five. Pragtig kinders. En kom ons sê dankie vir hierdie mooi boodskap. Kort en kragtig. Kom ons vou gou hande. Doodstil. Here Jesus, U het vir ons wonderlik, wonderlik vertel van wat geloof is. En ons wil sê, is lekker om te weet.
ons ken vir u, ons glo in u, en ons glo in u net soos kinders. Ons weet wie u is ons verlosser en ons redder. En ons allemaal saam sê, Amen. Baie dankie kinders, julle is prachtig. Goeiedag, my naam is Chris Bester, en is 'n voorreg om jou te verwelkom hier by Hoop vir Kinders bediening op Kruiskyk. Hoe lyk ons bediening by Hoop vir Kinders? Hoop vir Kinders se vertrekpunt is die woorde wat Jesus gesê het. Hy het gesê, laat die kinders na my toe kom, en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juis gemaak vir mense soos hulle. Daar sê die Here Jesus vir ons baie duidelik, hy is lief vir kinders, en dis sy begeerte dat elke kind naby hom, by hom sal wees, en saam met hom in die hemel sal thuiskom. Wat het jy nodig om deel te hê aan die Hoop vir Kinders program? Nommer 1, jy het nodig om kennis te neem van ons uitsendingstye. Tweedens, maak jou groep kinders by mekaar. Dit kan wees in jou laerskool, jou kleuterskool, jou sonndagskool, selfs in jou eie huis, in jou sitkamer, as jy met 'n groep kinders uit jou gemeenskap wil werk. Maak hulle by mekaar en sê vir hulle vooraf en nooi hulle uit om deel te hê aan hierdie program en hierdie toerusting. Derdens, laat ons weet, jy gaan ook op die skerm later sien, daar gaan 'n kontaknommer en adres wees, laat ons weet hoeveel kinders jy wil betrek in hierdie bediening van jou persoonlik, daar by die huis, op school, of by jou kerk, waar ook al, en dan stuur ons vir jou 'n bestelvorm, en jy kan die boekies en die handwerkprojekte, wat opwindende goed is vir die kinders, die aktiwiteitsboekies is gratis, en jy kan dan ook die handwerk aktiwiteite by ons bestel. Dit word aangekoop teen 'n minimale prys. Vierdens, kan jy ook by ons 'n DVD bestel, met al die episodes as jy dit op jou eie tyd wil aanbied in jou bediening, en jy kan in die vyfde plek ook die faciliteerders kursus doen, sodat jy hierdie toerusting en hierdie disipelmaking proses vir kinders op jou eie tyd en op jou eie manier aanbied. Ons gee vir jou 'n kursus, 'n docente faciliteerders kursus, en jy ontvang daar voor 'n sertifikaat, en jy kry internasionale akkreditasie, sodat jy hierdie materiaal in enige land van die wêreld letterlik kan gebruik, waar jy ook al thuis kom. Dit is gewoonlik gratis materiaal, want dit word geborg deur mense wat die koninkryk van God op hulle harte dra. Maak dus seker dat jy die datums, tye en plekke reg kry, en ons vertrou saam met jou, dat jy die Here God saam met ons sal dien en die pad gaan loop, en dat jy sal help saambou aan 'n nuwe geslag, wat deel het aan die God bedoelde koninkryk van God, en vir die Here Jesus lewe, as 'n lewenswerklikheid van liefde, toewyding en getuienis aan hom.